Ons moet vir Julius Malema stop in Jesus naam. Nie haat nie. Hoor julle? Nie haat nie, stop hom in Jesus naam. Dis ons grootste fout. Ons begin bitter raak en iemand haat. En name toesnou. Julius Malema doen sonde en hy steek mense op om mense dood te maak. Jy moet teen hom bid, maar om vir hom te sê jy lyk so en so en God het hulle gemaak en jy beledig God se skepping. Hoe arrogant kan iemand hier wees om te sê hoe lyk 'n ander mens se neusie? God het die een neus skerp gemaak, ek het 'n baie lange gekry. En die een plat en die ander. En dan kom ons en sê, het jy daai skerp neus ding gesien of daai plat neus ding? Weet jy wat sê jy? Grote God wat so die aarde gemaak. Jy kan mos nie mense regmaak nie. Dis wat jy sê. Ek stuur. Moenie vir my kom sê jy sê iets anders nie. Wie het daai ou so gemaak? Nie die duiwel nie, God. Jy beledig hom omdat hy skree kill the Boer, word God nou beledig. Dink so bietjie voordat ons praat. Jy sê nou in jou gedagtes, ons moes hier gekom het vanoggend nie. God sê vir jou, jy is reeds die een wat moes gekom het. So nou het jy sommer jou boodskap en ek sal like as jy na die tyd dit vir my vertel. Amen. Sê my as ek strooi praat. Sê my as ek lieg. Steek jou hand op en sê jy lieg mos nou. God het hulle nie gemaak nie. Sê vir my. Redeneer ons daaroor. God het alle mense gemaak. Satan kan nie eers 'n brommer maak nie.